Maart, Witbank. Ons is so dankbaar om vanaand weer te wees. En ons gaan vanaand so 'n bietjie met mekaar deur die skrifte werk oor 'n kwessie wat eintlik vir ons baie naby in ons harte lê. En dit gaan oor hierdie ou woordjie getrouheid. So die aanbieding vanaand is die belangrikheid van getrouheid. Nou ons moet nou regtig met mekaar mooi werk dat ons kan sien wat is die belangrikheid daarvan soos wat die skrifte dit vir ons deurgee. So ons gaan oor die kwessie van getrouheid met mekaar praat. Sommige net so ietsie van die kantlyn af. Die grootste verraad wat ooit gepleeg is gepleeg deur 'n man wat nie getrou kon wees nie. Nou ons moet nou sommer hierdie gedeelte van Judas Iskariot bysleep en ons sê daar is twee belangrike dinge wat ons binne hierdie verhaal moet verstaan. 1, Vader sou nie sy eie gekies het om hom te verraai nie. En 2, verraad moes inkom want dit verteenwoordig 'n baie belangrike aksie. Nou kom ons kyk wat gebeur met Judas die Iskariot. Hierdie man is deel van die 12, is handgeselekteer. Hy is ook die man wat met die finansies werk. Hy is die penningmeester van die apostelskap of die disippelskap op daardie stadium. En jy moet onthou dat hulle het ook maar 'n ou geldjie nodig gehad vir dit en vir dat. Maar hy het dit gehanteer. En dan op 'n stadium kondig Messia 'n geweldige ding aan. Hy sê, die een wat my sal verraai, is aan die tafel. Maar hy sê nie, wie is dit nie? Hy sê die een wat my gaan verraai, is aan die tafel. Met ander woorde, die een wat ontrou gaan wees oor sy handuitgesoektheid is hier aan die tafel. En dan sê hy hoe hy uitgeken gaan word. Die een wat sy hand saam met my in die skorrel steek, dis hy. En toe hy sy hand daarin sit, toe sit Judas met sy hand ook daarin. Toe weet almal. Nou ek probeer vir u sê, getrouheid het 'n baie hoë premie. Wanneer jy in ontrou verval, dan beteken dit dood eenvoudig, 1, die heel eerste ene wat hier verloon word, is ons Vader. Jou broer en jou suster langsaan is 'n sekondêre aangeleentheid. Maar primêr, as jy in ontrouheid gaan, is jy ontrou teen Vader wie jou geroep het. Jy is ontrou teenoor jou geroepenheid. Jy is ontrou teenoor jou posisie voor sy aangesig. Jy is ontrou ten opsigte van jou naam wat in die boek van die lewe geskrywe staan. Jy is ontrou ten opsigte van die beloftes en die seëninge wat spesiaal geselekteer en uitgeroep is vir die wat aan hom getrou is. So om ontrou te wees is 'n geweldige aksie. Dit is verskriklik. 'n verraaier wat iemand verraai, het geval in die struik van ontrouheid. Wanneer jy getrou is, kan jy nie verraad pleeg nie. Dis nie moontlik. So 'n verraaier moet eers ontrou word voor hy verraad kan pleeg. Daar's hy. Nou, kom ons kyk so 'n bietjie deur die skrifte.
hoe kosbaar is hierdie kwessie van getrouheid. Psalm 101 vers 6, en dan praat ons 'n bietjie rondom hierdie teksversie. Hoor wat sê Vader oor hierdie getroues. Hy sê in Psalm 106, my oë sal wees op die getroues in die land. My oë sal wees op die getroues in die land. So hy het nou eintlik vrede met die wat ontrou is, nie? Het hy vir Judas jammer gekry? Ek vra, dit beteken sy oë is afgewend van die wat ontrou is, maar sy oë is op die getroues wat in die land is. Dis belangrik. En die vraag is, hoe getrou is ons? Met die bietjie wat ons ontvang het, wat ons regtig 'n bietjie ontvang. Hoe getrou is ons in hierdie opsig? Maar kom ons vat hom nog so 'n bietjie meer platonies. Horisontaal. Hoe getrou is ons teenoor mekaar? Dat hulle by my kan woon. Hy sê my oë is gerig op die getroues in die land, sodat hulle by my kan woon. Dat hulle by my kan woon. Dit sê vir my een ding. Hy laat nie ongetroues toe om by hom te woon. Sleg plek om te wees. Baie sleg plek. En hy wat wandel in die weg van opregtheid mag my dien. Nou, dit is seker nou 'n baie moeilike ding, want as jy nou vandag in die sekulêre wêreld se godsdiens empire gaan loop kyk, dan sal jy 'n baie interessante ding opmerk. Daar's nie opregtheid nie. Stem jy met my saam? Ja. Is dit reg? Ek kan met my verskil ook plan nie, maar ek sê net vanaand, Vader se woord sê, hy wat wandel in opregtheid mag my dien. Dit beteken die wat nie wandel in opregtheid nie, laat hy nie toe om hom te dien nie. Hoekom? Want hulle is ontrou. Dit is baie kosbaar. Spreuke 13:17. Spreuke 13:17, en dit is eintlik 'n lekker ding, en wanneer ons nou oor hierdie Spreuke 13 praat, dan praat ons eintlik asof hierdie gedeelte, hierdie 17de versie vanmôre net voor breakfast geskrywe is. Jy moet nou mooi luister, hoe praat hy op? Hy sê, 'n goddelose boodskapper. 'n goddelose boodskapper. Nou, regtig, hier is in hierdie land 'n oordosis van goddelose boodskappers. Is dit nie? Ja. Maar wil ek tog nou nie net vanaand met my saam opgewonde raak nie? Want hoor wat sê die teksvers. 'n goddelose boodskapper val in die ongeluk. Ag, halleluja. Dis vir my gaaf. So 'n goddelose boodskapper aktiveer die ongeluk outomaties. Die oomblik wanneer hy 'n goddelose boodskap dra, wat sê die skrif? Val hy in die ongeluk. En dan gaan kyk jy na die skrifte, en dan sien jy dat dit deur die millennia heen so plaasgevind. Met eentonige reëlmaat. Nou, maar 'n betroubare boodskapper is 'n gerusstelling. Twee uiteenlopende aktiwiteite met twee uiteenlopende eindresultate. Die een was 'n goddelose boodskapper, gale ongeluk wat hy aandra.
En 'n betroubare of 'n getroue boodskapper, hy bring gerusstelling hierin. Dis so kosbaar. En wanneer ons dan kyk na die tydgeleef waarbinne ons leef, en ons sien wat alles gebeur, dan sien julle dat die hele plek hier buite word bedien met goddelose boodskappe. Nie waar nie? Ja. Okay. Alright. Die prof sê, al hierdie plaaswoorde wat plaasvind, ag, ons moet by dit verbykyk, die motief was eintlik roof. En dit is 'n prof. Ek meen, dit is 'n man met hy praat om so. En dan wonder 'n mens in jou hart, wat 'n soort boodskapper is hy? Is hy 'n betroubare boodskapper? So hy's 'n goddelose boodskapper, is dit nie? So hy gaan in die val in. Ag, dit is so kosbaar. Weet jy, Jeremia word altyd van vertel as die trane profeet. Maar Jeremia het 'n paar kragtige uitsprake wat hy maak rondom getrouheid. En ons moet net so 'n bietjie loop kyk daar in Jeremia 23:28. En hy sê hom vreeslik mooi, en veral in die tydgeleef waarbinne ons leef. En hy vertel hierdie eienaardigheid, hy sê hom so, hy sê, die profeet by wie 'n droom is, laat hom 'n droom vertel. Hy sê, die profeet by wie daar 'n droom is, die droom maak dat die profeet die droom vertel. Dis wat daar geskryf staan. Maar nou hoor hoe kosbaar is dit. En by wie my woord is. Hoor mooi die verskil. Maar die by wie my woord is, laat hom my woord spreek in waarheid. So daar is nou twee goed hier. Hier's 'n dromery buite aan die gang. En ons droom oor 'n nuwe Suid-Afrika, hulle droom oor 'n Utopia, en hulle droom van 'n plek, geslagloos, kleurloos, hulle droom oor die ding. En binne in hierdie omgewing val hierdie wonder in. Hy sê, en by wie my woord is. Die by wie my woord is. Hoor hoe mooi sê hy. Laat hom my woord spreek in waarheid. Manne, wat het die strooi met die koring te maak? Vra hy. Wat het die strooi met die koring te maak? Of te doen, spreek sy majesteit. Wat het hy daarmee te maak? So, hoor nou mooi, hier word strooi bedien. Sien jy dit? Ja. Nou vra Vader, sê my, wat het hierdie strooi met die koring te doen? Kom nou, die strooi wat hier buite uit die dromery uitkom, het niks met die koring uit te waai nie. Amen. Hoekom? Want Vader is getrou, en hy gaan nie van sy getrouheid afgaan nie. Dis verskriklik kosbaar. Maar weet jy, Matteus 24:25 het 'n lekker sê ding. Ek wil hom net aanhaal, en dan moet jy nou mooi luister oor die getrouheid. Dit kom 'n lang pad uit die verlede uit, maar getrouheid kan nie gemeet word nie. Dit kan nie geweeg word nie. Of jy het getrouheid of jy het hom nie. Dis hoe eenvoudig. Jy kry nie getrouheid wat 1 kilogram weeg en dan kry jy getrouheid wat 10 kilogram weeg. Jy of getrou of jy is nie getrou nie. Nou goed. Matteus 24:25 het Messia 'n ding gesê. Hy sê, kyk, ek sê dit vir julle vooruit.
kom nou, alles is in die verlede al gesê vir ons wat hier aangekom het. Is dit so? So hy het gesê, ek sê dit vir julle vooruit. En toe sê hy in die ou tyd, het hy deur die profete vooruit gepraat. Maar nou, praat ek met julle self vooruit. Is dit nie? Ja. Daar sê hy. Nou, wat sê ons vir mekaar? Lukas 12:42. Hier is dit, hierdie teksvers altyd vir my 'n mooi teksvers, maar wanneer jy hom gaan ontleed in sy werklike verwante waarde, dan sien jy dat hy het 'n baie dieper betekenis as wat ons aanvanklik gedink het. Kom ons lees saam in Lukas 12:42. Daar is 'n pragtige sê. Nou moet jy nou mooi hoor. Weereens kom hierdie woordjie van getrouheid hierop. Wie is dan die getroue en die verstandige bestuurder wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel om hulle rantsoen op tyd te gee? Nou kan ons 'n bietjie spekuleer. Ons kan dan sê, hier word van Messia gepraat. Fantasties. Maar nou is Messia terug troonkamer toe. So hy is nou nie meer die diensknegt hier nie. Is hy? Nee. So wie is nou die getroue en die verstandige bestuurder of diensknegt? Jy weet, 'n mens moet altyd die vraag vir jouself afvra, wat doen? Wat oor sy diensvolk sal aangestel word, hy word aangestel of hulle word aangestel om die diensvolk hulle voedsel op tyd te gee. Nou gaan ek my nek bietjie uitsteek. Elkeen van u wat hier sit, het verklaar dat julle is diensknegte van die Allerhoogste. Hoe het jy hier aangekom? Hy het jou aangestel. Hoe lyk sy diensvolk in die suidpunt van Afrika? Kom nou. Kry hulle voedsel op tyd? Maar nou hoekom is die getrouheid ondergeskik aan die ontrouheid? En dit is goed waarom ek worstel, en ek is seker dat jy vanaand saam met my oor dieselfde ding sal worstel. Lukas 16:10 het 'n interessante ding. Hy vat hom so 'n bietjie, hy maak hom vir homself so 'n bietjie makliker, hy maak hom so 'n bietjie kleiner. Hoor wat sê hy in Lukas 16:10. Hy wat getrou is in die minste. Hy wat getrou is in die minste. My jette, dit is vir my baie kosbaar. So, wanneer Vader vir jou 'n klein bietjie gee, en jy is volledig getrou binne daai kleintjie. Hy sê so, hy wat getrou is in die minste, is ook in die grootste getrou. Hy wat getrou is in die kleinste, is ook in die grootte getrou. Dit is vir my verskriklik kosbaar. Met ander woorde, Vader doen dit nie verkeerd om nie. Want 'n ou wat in die grootte getrou is, sal sê, ag man, daai klein dingetjie is nou nie vir my van belang nie. Ja, los dit nou maar vir 'n ander dag. Maar Vader sê, die ene wat getrou is in die minste, hy kan ook in die grootte getrou wees. Daar word geweldige inligting deurgestuur die afgelope 3 weke. En as jy na al hierdie inligting luister, het jy lus om gaan kruip onder jou bed weg. Want hier kom 'n bedryf aan hier, wat selfs die engel Michael op sy tande sal laat kners, volgens hierdie ouens. Maar hoor mooi,
die hele ding wat hier beweeg, is boodskappers van goddeloosheid. Nêrens in die boek lees ek dat Vader sê, hy gaan sy geslag op die aarde uitwis nie. Dra u kennis van so iets. En waar het hy gesê, dat hy gaan die klein volkie oor kan die riviere van Kus uitwis? Waar staan dit so geskryf? So die boodskappers van goddeloosheid sê, hulle gaan hom uitwis, hulle gaan hom uitwis, hulle gaan hom uitwis. Kom, moenie my so kyk nie, ek is nie 'n kilogram kaas nie. Hoekom kyk jy? Die plek sê die hele tyd. Die weet dit. Ja. Hulle gaan elke wit man in hierdie land vrek maak. Hulle sê so. Ja. Is dit nie? Ja. Dit is boodskappers van goddeloosheid. Wat sê die Elohim? Waar hulle gaan Ongeluk. val. Het hy nie so gesê nie? Ja. Hoekom? Want jy kan nie 'n goddeloosheid predik teen die soewereine besluit van die Elohim nie. Nooit. Hy het klaar gesê, hierdie volkie sal by sy naam skuiling soek. Hy het nie gesê 10 ouens nie, hy het gesê 'n klein volkie Ja. sal onder sy naam skuil. Man, ek sê nou vandag vir julle, die goddelose boodskappers gaan val. Ja. Amen. Hoekom? Want dit is 'n verraad teen die Elohim. Hulle leer sy volk dat hulle gaan doodgaan en hy sê, julle gaan nie. Julle gaan onder my hand in bewaring gehou word. Onder my naam. Yes. Nou wat nou? Wie is julle bereid om te glo? Okay. Lukas 16:11, as julle dan nie getrou was in die onregverdige mammon nie, wie sal julle die ware goed toevertrou? Oeps. Met ander woorde, jy was ontrou met mammon. Nou as jy ontrou is met mammon, wat sê hy? Wat sê hy? Wie sal julle dan die ware goed toevertrou? U verstaan hom nie. Mammon is die god van begeerte. Nou moet jy verstaan dat as 'n man 1 miljoen het, soek hy 2 miljoen. En as hy 20 miljoen het, soek hy 40 miljoen. En as hy 100 miljoen het, soek hy 1 miljard. Is dit nie? Ja, die ding, jaag om. Maar is hy met die ware goed besig? Kom aan. Nee, nou sal Vader, as hy met ontrouheid die mammon so hanteer, kan jy aan hom die ware goed toevertrou? So hy praat 'n bietjie dieper. Kom ek sê dit net vanaand so lekker sag. Vader het nie probleem met rykdom nie. Hy het nooit gesê sy volk moet arm gatte wees nie, het hy so gesê. Wys my waar. Hy het nie so gesê nie. Wie is sy erfgename? Sy volk. Hy sê die aarde en die volheid daarvan behoort aan my. Reg? Ja. Hy het dit nie nodig nie. Het hy dit nodig? Nee. Maar sy erfgename het dit nodig. Ja. So ons mag volledig van ons Vader erf. Nou kry klaar. Hou op. Paulus, nou weet ek die manne, as hulle Paulus hoor, dan soek hulle die blou bottel, kasterolie. Want Paulus doen iets met die manne wat ek nie rarig weet nie, maar
Hulle almal is kwaad vir Paulus en ek weet hoekom is hulle kwaad vir Paulus. Want Paulus het 'n manier om elke keer die kombers van hulle lywe af te ruk, dat die son op hulle kan skyn. En hulle hou nie daarvan. Kom ons kyk wat sê Paulus in 1 Korintiërs 4 vers 2. Geliefdes, kom ons praat bietjie, ons is 'n gesin. Kom ons praat oor ons Vader se wonderlike dinge. En dan leer ons hoe kosbaar is getrouheid en hoe katastrofies is ontrouheid. Ja. Amen. En dan sê, nou 1 Korintiërs 4:2. En verder word van die bedienaars vereis dat hulle getrou bevind mag word. Nou hier is die moeilikheid. Vader roep ons uit die duisternis tot sy wonderbare lig, is dit reg? En dan voed hy ons hier op, is dit reg? En dan wat sê hy? Hy sê, ons moet vir hom getuig, is dit? So wat doen ons? Ons bedien dit wat ons ondervind het. Ja. Dit reg. Fantasties. Maar nou, wat gebeur nou hier? Hy sê, en verder word van die bedienaars vereis, dat hulle wat? Dat hulle getrou bevind moet word. In wat? In wat? So jy is opgevoed om binne in getrouheid te funksioneer, want hy is getrou van ewigheid tot ewigheid, is dit nie? Ja. Nou, jy moet bevind word, jy moet korrek bevind word binne in getrouheid, anders kan jy nie 'n bedienaar wees van getrouheid nie. Ja. Amen. Jy kan nie. Hoe? Oké, maar Paulus maak vir Timoteus groot. Paulus het hom geleer om Paulus nommer 2 te wees. Hy maak van Timoteus Paulus nommer 2. Hy het hom geskaaf en gepolish en hom mooi gemaak. Maar nou sê hy in 1 Timoteus, hy sê in 1 Timoteus 1 vers 12. En die eerste ding wat Paulus hier sê, ek dank hom wat my krag gegee het. O, prys hom. Hy sê, ek dank hom wat my krag gegee het. Dat is hy. En hy noem hom Messia Yeshua, onze Heer, dat hy my getrou geag en in die bediening gestel het. Ja. Halleluja. Dit is 'n mooi getuienis. En hulle het hom in klappe gegooi en hulle het hom gegeesel en hulle het hom net tronk gegooi en hulle was in boeie en kettinge en maar hy het sy getrouheid nie prysgegee nie. Nooit nie. Nou ja. Hy sê vir Timoteus waaroor dit gaan. In Hebreërs 2:17 neem dit op. Hebreërs 2:17. Nou hier is 'n kwessie rondom die Hebreërsboek. En daar word gespekuleer, maar ek het 'n baie sterk vermoede dat Paulus ook die outeur is van die Hebreërsboek. Maar nou moet jy mooi hoor, hoe klop hy? Hebreërs 2:17, hy sê, daarom, wat? Om krag te kom gee, om die getrouheid te vestig. Nee? Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en 'n getroue hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot Elohim staan, om die sondes van die volk te versoen, met ander woorde, om die volk weer te verenig met die Allerhoogste. Dit maak 'n mens so blymoedig Ja. as jy hierna luister. Dit is so kosbaar. Halleluja.
Nou toe, Openbaring 2:11 skop in op hierdie stadium van hierdie aanbieding, is dit Openbaring 2:11 wat hier inskop. En ons praat nou maar vanaand oor hierdie kwessie van hoe geweldig is getrouheid in die aangesig van Vader. Hoe geweldig is dit? En dan sien ons, in dat Openbaring 2:11 roep 'n ding. Hy sê, wie 'n oor het, laat hom hoor. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Die wat oorwin, sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Amen. Die wat oorwin, met wat? Met getrouheid, man. Met wat anders? Ja. Amen. Met getrouheid. Tot die dood toe. Hierdie wonderlike waarborg gesê, die wat oorwin, met ander woorde, hulle getrouheid nooit sal verloor nie. Hy sê, hulle sal deur die tweede dood geen skade ly nie. Dis al baie kosbaar, is dit nie? Ok, so ons moet tyd moet ons maar oor die ou goed weer met mekaar praat. Ek weet al hierdie teksversies aan u bekend, maar is altyd lekker om hulle weer so 'n bietjie van die kapstok af te haal, 'n bietjie af te stof, en om so 'n bietjie uit 'n paar ander invalshoekies te bedien, en dan sê ons, my magtie, hy praat eintlik lekker, hy sê die goed wat moet gesê word, dit is so kosbaar, so kosbaar. En ons een ding, geliefdes, is een ding waaraan ons, as 'n gesinnetjie, ernstig moet werk, getrouheid. Ons op 'n toets, ons is kort op die verkeerde plek. Nou sê, dit is die 12de versie van Openbaring 2 wat sê, skryf aan die engel van die gemeente van Pergamus. Dit sê hy wat die skerp tweesnydende swaard het. Hy die skerp tweesnydende swaard. Die 13de vers. Hy sê, ek ken jou werke, hoor mooi, ek ken jou werke en die plek, hoor wat sê hy, dis 'n vreeslike woord hierdie. Hy sê, ek ken jou werke en die plek waar jy woon. Geliefdes, asseblief, hoor wat sê hierdie gedeelte. Ek ken jou werke, die goed wat jy heeltyd doen, en die plek waar jy woon. Maar nou moet jy hoor, wat sê hy? Waar die troon van Satan is. Oeps. Nou die ding is nog nie lekker nie. Met ander woorde, ek ken jou werke, en die plek waar jy woon. So waar woon jy? By die troon van die Satan. Dis wat die teks sê. So wat is hierdie werke? Dit kan nie die werke wees van die getroues nie. Want hierdie ouens is ontrou. En dis hoekom hulle werke is ontrouheid. En waar woon hulle? By die troon van die Satan. Is dit nie so toepaslik in die tyd waarin ons lewe nie? Man, nee. En dan gaan hy verder en hy sê, en jy hou vas aan my naam, en het die geloof in my verloon nie, selfs in die dae waarin Antipas my getroue getuie was, wat gedood is, by julle, waar die Satan woon. Dit is my baie ontstellend hierdie teksvers. Vader sê, en het die geloof in my nie verloon nie, selfs in die dae, waarin Antipas my getroue getuie was, wat gedood is by julle, waar die Satan woon.
Dit is 'n baie komplekse sê ding. Want dit sny na twee kante toe. Een wil dit lyk asof daar tog hier by die woonplek van die Satan, die is wat getrou is en wat hom nie verloon nie. Ja. En dan is daar die wat baie gemaklik is om daar te bly. Maar is dit nie die plek waar ons by aangekom het in die tyd waarin ons leef nie? Ons is daar. Geliefdes, die beskuldiging word teen my ingebring dat ek val kerke aan. Let wel, dis korrek. Maar ek het nog nooit mense aangeval nie. Want mense is nie 'n kerk nie. Amen. Wanneer ek 'n kerk aanval, dan sê ek, die koöperasie mislei my volk wat daar sit. Ja. Maar ek val nie mense aan nie. Ek is nie kwaad vir daardie volk wat daar binne sit nie. Ek is nie. Maar ek is kwaad oor die wat daardie kosbaar is, so leer om ontrou te wees teen die Elohim. En as ek daarvoor kwaadlik geneem moet word, dan is dit met my reg. Ja. Maar ek gaan nie daarvan afstand doen nie. Glad nie. Maleagi 2 vers 7. Dan gaan ons 'n bietjie terug na die profete toe. Onthou nou, ek het vir julle gesê, Messias sê, ek het vir julle dit vooruitgesê, ek het vir julle vooruitgesê, ek het vir julle vooruitgesê. So alles wat gebeur het, hy klaar gesê, is dit reg? Ja. So dis eintlik dan nou maklik om te bepaal, is ons getrou aan dit wat hy vooruitgesê is, of is ons ontrou teenoor dit wat hy vooruitgesê het? Dit is nou net hoe dit nou is. Nou kom ons kyk 'n bietjie Maleagi 2:7. Want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar. Kom ons hou net daar stil. Want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar. Quoteer gou vir my Hosea 4 vers 6. Volk gronde wetenskap. Wat? Nou as die priesters se lippe die kennis bewaar het, sou Hosea vir die volk moet sê, die Elohim sê, julle gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Waar is dan die getroue diensknegte wat sy diensvolk op tyd hulle voedsel sal gee? So die priesters het nie wat nie, hulle het nie getrouheid gedra nie. Ja. Amen. Want as hulle die lippe die kennis bewaar het, sou die volk mos nie ten gronde gegaan het nie, Ja. want hy juist ten gronde gaan as gevolg van 'n gebrek aan kennis. So Maleagi 2:7 sê 'n priester, hier staan hy man, lees hom met my saam, want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar. Amen. Dan gaan die volk nie onder nie. Maar die priesters het ontrou geword aan die woorde van die Elohim, wat die seëning en die heerlikheid en die salwing dra. Dit is hoekom die volk ondergaan. Ja. So dit alles te maak met wat? Met getrouheid. OK. 1 Timoteus 3:2. Ons is terug by Paulus nommer 2. 1 Timoteus 3:2. Hy sê, Timoteus, terwyl jy nou in opleiding is, my kind, luister nou mooi na my. 'n opsiener. 'n opsiener. Het jy al hierdie dingetjie gehoor? Ons boervolk het 'n lekker sê ding. Ek sien op na hierdie man toe, ek sien op na hierdie vrou. Met ander woorde, die ou wat jy nou opsien, word 'n opsiener genoem. Hoekom kyk hulle op nou? Die heel eerste ding is, hy is in alles getrou. Sy is in alles getrou. Ja. Dis hoekom hulle 'n opsiener genoem word. Nou hoor hoe kosbaar is hierdie. 'n opsiener moet onberispelik wees.
En net daar val ons almal uit die bus uit. Net daar. Ek het heel eerste uitgeval. Want ons is nie onberispelik in ons getrouheid nie. Ja. Moenie daar so sit en skyn heilig wees Ja, nie. dat is waar. Is so, is dit nie? Ja. Maar nou dat ons dit hoor, nou sê ons, oeps, ons moet hier 'n regstelling maak. So kan dit nie aangaan nie. Ja. Is dit nie? Dit is baie kosbaar. Nou nie vir my kwaad wees omdat ek dit so aanbied nie. Die man van een vrou. Nou sê ek dadelik, Dawid is in sy kanon, Salomo is in sy kanon, Jakob is in sy kanon. Wat? Hulle was nie by een vrou nie. Maar ek wil nie daaroor uitbrei nie. Al wat hy hierso sê, is dat hy moet getrou wees. Hy moet getrou wees. So die manne wat beoog om 5 of 6 vrouens te vat, geen probleem nie. Jy moet net getrou wees. Nee, vergeet dit. Ek sê maar net sommer so ou dingetjie om julle so 'n bietjie gemakliker te maak, dat ou glimlaggie in die plek kan kom. Okay. Hy sê hulle moet nugter wees. Ingetoe, fatsoenlik, gasvry en bekwaam om te onderrig. Nou jy kan nie Vader se volk kom onderrig met jou eie leringe, met jou eie denke en met jou eie bevliegings nie. Jy kan nie Vader se volk so gaan bedien nie. Hy moet bekwaam wees om te onderrig. Met ander woorde, jy moet getrou wees aan die woord wat tot jou gekom het. Okay. Nou sê in die 3de versie, geen drinker, geen vegter, geen vuil gewinsoeker nie, maar vriendelik, geen strydlustige en geen geldgierige nie. Nou jy kan geld hê, maar jy moet nie gierig wees nie. Daar's 'n verskil, is dit nie? Ja, ja. So kan dit baie mooi hanteer. Die oomblik as jy geldgierig word, dan neem ontrouheid van jou besit. Ja. Dit is die 4de versie. Ons gaan so 'n bietjie deur Timoteus werk, net om vir jou te wys hoe kosbaar is dit. Wie is dan die getroue diensknegt wat ek sal aanstel oor my diensvolk om hulle voedsel op tyd te gee. En dan is daar 'n klompie kwalifikasies. Ons het nou al 'n paartjies van hulle gehanteer en dan gaan die volgende een so. Een wat sy eie huis goed regeer en sy kinders met alle waardigheid en onderdanigheid hou. So, ons ouers wat nou lankal groot gemaak is. Onderdanigheid was nie maklik nie. Want die ou mense die hel het jou uitgeslaan. As die Satan daar was, jou lyf so pak slag gekry dat tot die Satan het geëiwol. Die manne het ons geroer. Hulle het ons geroer. Nou goed, hy sê, en sy kinders met alle waardigheid en onderdanigheid hou. En dan kom, hy dek nou sommer die veld ook, jy weet, getrouheid teenoor die kinders. Want die kinders moet dan ook in hierdie getrouheid kan opgroei teenoor Vader. En as hulle nie het nie, dan beteken dit ons was nie getrou nie. Dit is maar so. Want net wat die mens saai, dit sal hy maak. Ja. Vers 5. Maar as iemand nie weet om sy eie huis te regeer nie, hoe sal hy vir die gemeente van Elohim sorg dra? Hy leer nou vir Timoteus. Hy sê, Timoteus, jy wil vir die gemeente, vir die huis van die Elohim sorg dra. Maar jy moet katvoet loop, my maat, as jy nie getrou is ten opsigte van dit, van jou eie huis nie, kan jy ook vir die huis van die Elohim nie sorg en dra nie. En dan kom hy by die 6de versie aan.
Hy sê baie interessante ding. Hy sê hy moenie 'n nuweling wees nie. Sodat hy nie verwaand word en in dieselfde oordeel as die duiwel val nie. Hier kom hy nou. Jy weet, in lankalse tyd gebeur dit oor en oor en oor. En wanneer hierdie jong man Saul gesalf word as koning oor die volk, 1 Samuel 8, dan skiet hy diknek. Soveel so, dat Samuel vir hom kom sê, hoe groot het die koning nou nie geword in sy eie oë nie. Ja. So wat het met hom gebeur? Hy het nie getrou gebly aan sy roeping nie, maar hy het getrou geword in sy verwaandheid. Ja. So verwaandheid is eintlik dan getrouheid aan verwaandheid wat 'n ontrouheid is teenoor die Elohim. Ja. Geweldig, is dit nie? Nou, hy sê moenie 'n nuweling wees nie. Jong, as jy daarom nou 'n nuweling baasboy van die plek maak, dan roei hy dan die plek uit, sommer so in 'n agtermiddag af van hom niks hoor nie. Ja. Dit is nog altyd so gewees. Bid jy nou dit aan, hier kom 'n penkop aan boord, en hulle maak hom sommer kaptein. Hy weet van 'n seil en 'n anker net mooi rond en niks, maar hy is die nek van die plek. Daai skipie gaan nêrens heen nie. Dan sê Paulus vir hom, Timoteus, as jy daar kom, kyk waar is die manne met die wysheid. Kyk waar is die manne met die getrouheid. Kyk waar is hierdie manne wat nugter en ingetoe is. Kyk waar is hierdie manne. Dis hulle. Dis hulle daar. Nou ja. Maar hy moet ook 'n goeie getuienis hê van die buitestanders, sodat hy nie in veragting en in die struik van die duiwel val nie. Met ander woorde, kom ons praat so 'n bietjie met mekaar. Ons lewe in 'n baie moeilike tyd. En jy sal vir 'n man vra, jong, en daardie ou, kan ek met hom besigheid doen? Hey, is jy mal? Jy kan nie met daai ou besigheid doen nie. Ja. Dit is verby. Bly weg, hou verby. Hoekom? Nee. Hou verby. Dit is 'n slegte getuienis, is dit nie? Ja. Of, man, jy kan met daardie man deur die diep waters gaan. Jy kan hom vertrou. Het jy al sulke goed beleef? Ja. Kom aan. Moet nou nie maak asof ons nou praat oor nuwe goed nie. Ons ken dit elke dag in ons lewe. So waaroor gaan die hele ding? Dit gaan oor getrouheid. Ja. Ja. Ek dink ons moet ons eie getrouheid so 'n bietjie braso aansit nou om so 'n bietjie blind maak. Is dit nie? Ja, nou 'n bietjie leef man, goed voel oor hom. Daar's hy. En nie uit twee monde praat nie. Oeps. Hy beloof vir jou. Net om niks te doen nie. Hy praat uit twee monde. Die een mond sê, weet jy, hierdie ou klomp links is in hierdie land. Klomp gemors. Klim hy oor die draad, kom hy aan die ander kant. Jong, hierdie ou klomp regs is. Klomp gemors. Hy praat uit twee monde. Ek ken sulke mense. Daar's hy. Nou goed. Nou sê hy, in vers 8, net so moet die diakens waardig wees, en nie uit twee monde spreek nie, nie verslaaf aan wyn nie, en geen vuil gewin soekers nie. Wat se ding is 'n diakonos? Jy weet, die diakonos is eintlik 'n vreeslike mooi amp van die diakens. In die skrifkonteks beteken dit altyd dat 'n diaken lig die ouderling in. Hy skinder by die ouderling.
Nou, miskien is dit nie die regte woordjie nie, maar hy kom daar en dan sê hy, Oom Piet, Tannie Margriet, daai weduwee wat daar onder in Wilgestraat bly. Sy en die kinders het 4 dae laas geëet. Wat? So, wat doen die diaken? Die diaken se oor is op die grond. Die diaken se oog is op die grond. En hy hardloop terug. Hy gaan sê, daar en daar en daar en daar. Het is vreeslik kosbaar. Die diaken. Nou, vroeger jare is dit nou baie interessant, as die predikant nou so op die preekstoel staan, dan sit die diakens altyd aan sy linkerkant, en die ouderlinge aan sy regterkant. Nou, die predikant het altyd gepreek, dan sê hy, na die hel, dan bedoel hy so na die ouderlinge. En toe hulle nou in die konsistorie kom, toe vra die diakens of hulle nie op plekke omruil nie, toe wil hy nou weet hoekom. Hy sê, want ons wil nie altyd hel toe gaan nie, maar die diakens het ook 'n slag hel toe gaan. Maar dit gaan nou oor die diakens, tog. Maar weet jy, vers 9 is vir my so kosbaar, en daarmee gaan ek volstaan. Vers 9, manne, wat die verborgenheid van die geloof in 'n rein gewete kan hou. Dit is vir my so mooi gesê. Manne wat die verborgenheid van die geloof in 'n rein gewete hou. Vers 6. As jy hierdie dinge aan die broeders voorhou, sal jy 'n goeie dienaar van Messia wees, terwyl jy jouself voed met die woorde van geloof en van die goeie leer waarvan jy 'n navolger geword het. Amen. En ek hoor wat sê Paulus, hy sê, dit is die getroue dienskneg, wie sy majesteit oor sy diensvolk sal aanstel, om hulle voedsel vir hulle op tyd te gee.